Wat maak jy, Katinka? Hey, I didn't see you there. Mama soek my life. Wat 'n deel? Mama soek my beef. So ek gaan vir julle wys hoe om so life te kry. Begin eerste, kuite, ons begin met kuite. Kiesien. Aha, okay. So jy doen die invisible sprinter. Daar trap jy hom vas. Volgende is broodbene. Hukka shaka. So wat jy kan doen is lunches. Okay. Die arms is die mees belangrikste deel. Is nie. Jy kry vir jou gewig. Alle gewigte is duur. Alles. Hier is nie duur nie. Dit is 'n dier, maar dis nie soos duur nie. Sorry, gaan lê. Kyk. Nou dat jy geduld ook geoefen het, gaan ons oorgaan na maagoefeninge toe. 1. Ek dink nie met jou knie buig nie. Kyk, volgende strek. Dis jy oorgaan in die volgende posisie. Wat strek jy nou? Die volgende belangrike ding is net die push-ups en dan is jy settled. Sê gaan. 1. 2. Fit is Fiona. Fantastische lijve sinds 2017.